Net valleys aan my voete en stuur my groete vir die mense van die dorp. En los vir my daar. Maande voor 'n bouma veiling aangebied word, begin die werk al. As die wildvangspanne saam met die wildveearts die diere gepeil het, begin die noukeurige proses om inligting te versamel. Na al die nodige inligting versamel is en die welstand van elke dier bepaal is, word die diere na die veilingsboumas verskuif. Vroegoggend reeds het duisende mense opgedag vir die Golden Breeders veiling by Castle de Wild buite Nylstroom. Dis 'n fantastiese dag. Dis heerlik om al hierdie mense hier te hê. Daar's 'n opgewondenheid in die mark en dis lekker om te sien hoeveel mense deel ons passie vir die wildbedryf. Teen laatmiddag, met die skaduwees wat laag strepe trek en met 'n geskikte rooibok ram binne skootafstand, kan sy haar boog span en in posisie kom vir 'n skoot. They're coming, they're coming. Met die Kaapse windjie wat waai, het die deelnemers hulle vaardighede op die haalgeweerbaan getoets. Een van die 7 verskillende skietdissiplines waaraan deelnemers kan deelneem. Op so 'n Mastershot skietdag kry die deelnemers ook kans om nie net hulle jaggewere te gebruik nie, maar ook hulle handwapens. Eers 5 skote op 'n staalgong, dan vir punte op 'n kolteiken. It's 210. 210. Laat my dink aan 'n jag in Namibië, so ver in die duine met 'n gemsbok. Daar is hy. Wat maak 'n gemsbok interessant? Ja, weet jy, ja, jy weet gemsbok is een van die mooiste, veral die mooiste woestynbokke, maar jy weet daai, ek sê altyd dis war paint wat hy op sy gesig het, daai pikswart en daai spierwit en dan daai lang reguit dorings en daai stert, daai lang perdeagtige stert. Jy weet dit laat my altyd, gemsbok laat my dink aan hierdie Amerikaanse Indiane wat ook daai war paint op het en daai lang pony sterte. Jy weet as ons breine so warm word, dan kry jy breinbeskadiging. Hoe keer hy dit? Absoluut. Ja, dit is weer eens nog 'n aanpassing by die gemsbok. Jy weet daai hoofslagaar wat nou die suurstofryke bloed nou van die hart af na die brein toe neem. Net onder die brein vertak dit in 'n aantal fyn klein slagaartjies of klein aartjies. En dan by sy neus is daar nou aar wat ook vertak in klomp klein aartjies. So wat die gemsbok doen is hy sal na sy asem hyg deur sy neus. Net valleys aan my voete en stuur my groete vir die mense van die dorp. En los vir my daardoor in die bos vir